Die familiealtaar, Bybel lees. En Jakobus en Johannes, die seuns van Zebedeus, het na hom gekom en gesê: Meester, ons wil hê dat u vir ons moet doen wat ons u ook al mag vra. En hy sê vir hulle: Wat wil julle hê moet ek vir julle doen? En hulle antwoord hom: Gee aan ons dat ons mag sit in u heerlikheid, een aan u regter en een aan u linkerhand. Maar Jesus sê vir hulle: Julle weet nie wat julle vra nie. Kan julle die beker drink wat ek drink en gedoop word met die doop waarmee ek gedoop word? En hulle antwoord hom: Ons kan. Maar Jesus sê vir hulle: Dis waar, die beker wat ek drink, sal julle drink, en met die doop waarmee ek gedoop word, sal julle gedoop word. Maar om te sit aan my regter en aan my linkerhand, berus nie by my om te gee nie, maar dit is vir hulle vir wie dit berei is. Markus 10 vers 35 tot 40. Boodskaplesing. Moenie bang wees om te vra nie. Vra oorvloedig. Julle het nie, omdat julle nie vra nie. Julle vra nie, omdat julle nie glo nie. Dit is reg. Vra, vra baie. God sal vir julle baie gee. Hê baie geloof. 'n Man het nou die dag vir my vertel, hy het gesê, hy het nog 'n ou model T Ford gery. Hy het gesê eendag het hy toevallig goeie geloof gekry en God het vir hom 'n buik gegee. En hy het gesê, ek het 'n buik geloof. Ek bid nou vir 'n Cadillac geloof. Goed, dit is goed, dit is reg. Hou aan wat jy glo. Hou daaraan vas. God sal dit gee. Hy het 'n Ford geloof, so bly dan net by die Ford. Dit is ook reg. Kom ons kry net 'n bietjie meer geloof. Goed, let nou op. Toe sê hy, nietemin, as jy my sien weggaan, sal jy ontvang waarvoor jy vra. En hy het verder gestap. Ek kan sien hoe hy sy oë op daardie profeet gehou het. Ek kan iets hoor sê: O, Eliza, kyk hierdie kant toe. Nee, hou my oë reguit op Elia. En so het hy verder gestap. 'n Tipe van die kerk en 'n tipe van Christus, met Christus wat Elia verteenwoordig het en Eliza wat 'n tipe van die kerk alleen. 'n Vrou het een keer na Jesus gekom en gesê: Gee dat my seuns die een aan u regterhand en die ander aan u linkerhand mag sit. Hy het gesê, dit is nie myne om te gee nie, maar kan julle die beker drink wat ek drink? Ja. En kan julle gedoop word met die doop waarmee ek gedoop word? Hulle het gesê ja. Hy het gesê, julle kan dit inderdaad, maar die regter en linkerhand is nie myne om te gee nie. Let nou op, gedoop met dieselfde doop. Let daarop, hy het hom dopgehou. Na 'n ruk het 'n vurige wa afgekom en hulle van mekaar geskei, en die ou profeet het op die wa gespring en opgevaar in die wegraping, soos Jesus opgegaan het in die opstanding. En toe hy opgevaar het, het hy sy mantel afgehaal, dit afgegooi, en Eliza het sy mantel opgetel, dit oor sy eie skouers gesit en afgedaal na die Jordaan, 'n baie pragtige voorbeeld van Christus wat opgeneem is en met die Heilige Gees gedoop is. En toe hy na die heerlikheid opgevaar het, het hy die Heilige Gees vir ons teruggestuur om te dra. Die kerk is gedoop met die mantel van Christus, 'n dubbele deel. Ja, wat die werke wat ek doen, sal julle ook doen, en groter werke as hierdie sal julle doen, omdat ek na my Vader gaan. Is dit reg? 'n Dubbele deel. God Commissioning Moses the Prophet, 8 Mei 1953, deur William Marion Branham.